Hierdie is 'n baie donker tyd in die Afrikaanse toekoms. Ons was deur tye soos hierdie, waar ons moes geveg het. Ons het altyd wenners uitgekom, want ons breek en brand nie, ons bou. En ons is dankbaar vir alles wat God ons gee. My land, my vlag, my mense, ja, se boer en ek bly dankbaar. My ma, my pa, my bloed, my sweet, ek se boer en ek bly dankbaar. O Heer, gee my die krag om voort te gaan, ek se boer en ek bly dankbaar. Jy kan breek, jy kan brand, jy kan steek, jy kan steel, maar die hart van 'n boer bly nog steeds dankbaar. Hulle sal ons nie onderkry nie.